hou die belydenisklas net na die kerk hiervoor. Goed, julle die tekstgedeelte nog voor julle oop, 12 punte wat die Here vir ons gee om te kan oorleef en te kan floreer in die tye wat ons nou in is. Ek wil net vir die groot mense sê, ons leef in 'n al hoe meer gevaarlike wêreld. Ek sien al hoe meer berigte, byvoorbeeld dat Duitsland waarsku hulle inwoners om die derde wêreldoorlog binne die volgende jaar of twee te verwag. Hulle vermoed daar kan 'n baie lelike konflik met Rusland ontstaan baie binnekort. Die dinge in Gaza lyk al hoe slegter elke dag. En dan selfs Iran en Pakistan skiet vir boeresport so bietjie op mekaar op die oomblik. En die groot gevaar wat ons in leef op die oomblik, wat is die grootste gevaar? En is nie Vladimir Putin wat sy vinger op 'n rooi knoppie het op sy lessenaar nie. Petrus beskryf dit vandag hier in die teksgedeelte en Paulus het in sy brief aan Timoteus ook baie gepraat oor die laaste dae wat kom. En gesê die grootste gevaar wat die wêreld ooit in die oë gaan staar, is 'n kragtelose kerk. 'n Kerk wat stil geword het, wat nie meer uitkom by die roeping hoekom die Here ons in hierdie wêreld gelos het nie. 'n Kerk wat nie meer die boodskap van redding deur Jesus alleen verkondig nie. En 'n kerk waar die mense nie meer heilig is nie, waar jy hom nie meer kan onderskei van die ongelowige mens nie. As ons hierdie stukkie van vanoggend lees, as dit baie belangrik om hom in die groter konteks van die hoofstuk te lees. En die stukkie net voor dit en net na dit waarsku oor die eindtye wat baie vinnig besig is om nader te kom. En daardie gedeeltes draai nie doekies om nie. Dit sê die mense van die Here moet moeilike tye verwag. Dis nie 'n maklike hoofstuk om deur te lees nie, veral nie as jy die hele hoofstuk deurlees op een slag nie. Dis nie altyd net rykdom en voorspoed wat ons gaan tref, soos wat party voorspoedsteoloë so graag vertel nie. Daar is donker tye wat soos die einde nader kom ook besig is om die kerk en die wêreld te bekruip. En dit sê ek nou nie vanoggend om julle bang of depressief te maak. Ek dink die Here het deur sy woord ons voorberei dat ons die regte gereedskap in die hande kan hê om hierdie tye te kan vat, nie net te oorleef nie, maar ook te kan floreer, om te kan groei, om liefde en vreugde nog steeds te kan beleef. So kom ons praat met mekaar vanoggend oor winnaars in die eindtye, die gawe van 'n kragtige kerk. Oorwinnaars in die eindtye, kragtige kerk. Petrus begin hierdie stukkie wat ons gelees het met die waarskuwing dat die einde van alle dinge naby is. En daarom gee hy vir ons dan 12 sleutels in hierdie stukkie. Die heel eerste een is selfbeheersing. As jy na jou sondige natuur luister, dan leef jy altyd in jou gemaksone. Dan doen jy altyd net dit waarvoor jy lus is, wanneer jy lus is. En jy doen niks regtig ongemaklik of spannend in jou lewe nie. Die probleem daarmee is dat jy die hele lewe dan kan mis. Selfbeheersing bring 'n stukkie ongemak in ou se lewe. Want die ou mens in ons hou nie daarvan dat daar dissipline in ons lewe is nie. Selfbeheersing is om as die dominos begin val soos hy prentjie wys, jou hand neer te kan sê tot hier. En dit behels vir al jou eie gemaksone, jou eie luiheid, jou eie neiging om altyd die maklikste ding te wil doen. Groei bring ongemak. Dit vra dat jy partykeer bietjie uit jou gemaksone uitbeweeg. Dit vra dat daar dissipline in jou lewe gaan wees. Dissipline om na liggaam, siel en gees, na jouself te kyk. Ek sukkel nog met daai oefening, nie brood eet en daai lekker dinge nie. Ek sukkel nog daarmee
Maar ergens moet jy jou lyf oppas. Ergens moet jy jou siel oppas. Dit wat jy toelaat om in jou gedagte wereld te leef, die goed wat jy kyk, die goed wat jy toelaat om jou te vorm. En seker die heel belangrikste, jy moet jou gees oppas, jy het selfdissipline nodig in jou geestelike lewe om te kan groei, en om tyd te kan deurbring saam met die Here. So die eerste ding wat die Here van ons vra is selfbeheersing. Eindelijk om die gees toe te laat om jou te beheer, zodat die self onderdanig aan die gees kan wees. Die tweede ene is nuchterheid. Nou, nuchterheid, sê jy moet nie toelaat dat enigiets anders beheer oor jou leven vat nie. Paulus het ook gesê in Efesiërs 4 vers 23, julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense, wees heilig. Dat die gees jou beheer, niks of niemand anders nie. En wanneer mens dink aan nuchterheid, die dinge wat jou kan verslaaf, het kan drank wees, kan dwelms wees, kan pornografie wees, het kan op baie verskillende maniere, kan daar dinge wees wat beheer oor jou leven vat. Nuchterheid is om nie toe te laat dat enigiets anders beheer oor jou gedagtes vat nie. Geestelike dinge soos haat, bitterheid, woede, vrugte van die sondige natuur, wat ons weghou van die droom wat die Here vir ons gegee het. Dit is goed dat ons ook deur die nuchterheid moet bestuur, om regtig te fokus op wat die Here se plan vir ons lewens is. Die derde een is om het biddend aan te pak, een leven van gebed. Ons moet nuchterheid en selfbeheersing hê om te kan bid, sê Petrus. Hoekom is dit belangrik? Petrus waarskie dan, die tye waarin ons lewe is baie die mekaar. En daarom moet ons die regte perspektief op die lewe bou. Ek behoort aan die Here. Hy stap met my pad, hy bepaal waarheen ek op pad is. En wanneer ek gehoorsaam is, wanneer ek myself in beheer hou, wanneer die Gees my lei, dan kan ek onderskei wat is die Here se wil vir my, om te kan bid, dat die Here vir ons wys in elke moeilike situasie wat sy wil is. Deur gebed sluit die Here soveel meer in ons lewens vir ons oop, om regtig uit te kom by dit wat belangrik is. Dan die vierde een, om lief te hê. Dis Jesus se grootste opdrag aan ons, liefde wat nie net woorde is nie. Jesus wat sê, dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Om jou hande uit te steek, om vuil te kan word soos die prentjie wys, omdat Jesus sy hande uitgestrek het, om aan 'n kruis vasgespijker te word. Hande wat bereid is om te help, hande wat uitreik na mekaar toe. En die Here het juist sy kerk as 'n boodskapper van hoop na die wêreld toe gestuur, sodat ons hande stikkende mense kan help optel. Hier is ook selfbeheersing nodig, is so maklik om, soos die fariseer en die skrifgeleerde, voorbij die stikkende geslaande man langs die pad te stap. Soveel moeiliker om soos die barmhartige Samaritaan, jou hande vuil te maak, die betrokke te wees en te help. Die Bybel kom uit 'n wêreld wat baie anders as ons dink. In ons wêreld het die ek belangrik geword, ek wat besluit wat ek wil doen. En in die Bybelse wêreld was dit 'n ons gewees. Ek is deel van 'n groter gemeenskap. En wanneer ons dan liefhet, wanneer ons na mekaar uitreik, dan is ons soveel meer in staat om mekaar te kan help. Dis wat die Here ons gemaak het om te wees. Dis wat hy ons roep om te wees. En mense, ons moet meer prakties hoe hierdie goed ons begin dink. Daar is mense in ons midde wat baie swaar kry. Daai is alweer mors dood volgende, weet jy wat gaan met hom aan nie? Skies vir die onderbreking, ek hoop is nou weer allemaal mooi wakker. Iets van ons mense wat regtig graag by die kerk wil uitkom, maar nie voertuig het nie. Ek weet van ten minste twee gesinne, wat regtig geleentheid soek om kerk toe te kom.
maar wat het niet kan doen nie, een van hulle bly net buiten die dorp op een plaasie. Daar zijn ons mensen wat regtig zwaar kry met een hele paar dingen. En ons kan baie makkelijk sê, mag het met jou goed gaan. Maar als ons handen niet betrokken raken, wat helpt het dan? Ons het liefde nodig onder mekaar, wat praktisch raak, wat een verskil maak. Die vijfde een sê, liefde bedek sonde. En as jy op huiskyfie gaan kyk, ja, hoe volg nie en ek is blief. En jy sien, daar is baie dinge wat in ons leven onder die oppervlak lê. Dinge soos angstigheid, soos skande, soos verwerping. Daar is soveel dinge wat ons in ons leven al beleef het. Elke van ons het daai seer kry van ons verlede. Maar die wonderlike is dat die Here se liefde kan genees en kan ons help om daar die seerkrytye te oorwin. Liefde wat sonde bedek is waar die Here se liefde die seer van ons verlede kom heel maak. Deur liefde, Paulus sê ook in 1 Korintiërs 13, liefde bedek alles, glo alles, hoop alles en verdra alles. Dan die 16 is ons is gasvry. En dit beteken dat mense moet thuis voel saam met ons. Ons moet uit ons pad uit gaan om die lewe mooi te maak vir ander. Want dis die getuienis dat Jesus die Here is. Dat ons huisgesin van God is met 'n Vader wat 'n oop deur het vir die wêreldse mense. Gasvryheid in dit wat ons as gemeente doen. Op 18 februari gaan ons gemeentebraai hou. En nou mag jy by die gemeentebraai kom en hoor, jy moet nie by my sit nie, want my omgegroep sit hier. Jy moet eerder hoor, baie welkom, kom sit by my omgegroep, kom word so my deel ook van ons. Ons hou gemeentekamp eerste naweek in maart. En die gedagte is regtig om sommer net lekker te kamp, nuwe vriende te maak, om het saam te geniet. Baie keer trek hou niet in een dorp en niet in een gemeenskap, jy ken nog niemand en probeer ons as gemeente geleenthede skep waar jy ander kan ontmoet, waar jy deel kan word van die geloofsfamilie, waar jy mense kan kry wat ook vir jou omgee en na jou toe uitreik. Om een warm gemeente te wees, vra van elkeen van ons om gasvry te wees teenoor die mense rondom ons. En het begin net na kerk by die koffiedrinkie langs aan. As jy sien, hou staan alleen, gaan sê ten minste net goeiemôre, hoor bietjie wie is dit. En dalk sit jou volgende groot vriend. Trouwens, soos ek is ook maar bietjie menskie en is moeilik om uit te reik en oor uit loof te kom. Maar met oefening kry mense dit nogal reg. Wees gasvry. O, die 7e moet ons as kinders van Here baie mooi leer. Ons moet nie kla nie. Sien ons nog die mooi in die lewe raak? Sien ons nog die mooi in ons medemens raak? Ek dink ons dop baie keer die toets, ons kla baie en oor baie dinge. Kla oor die regering, die ekonomie, die bure se poedels, die taxis, die slaggate in die pad. En daar is baie dinge wat ons oor kla. En baie keer kan dit amper ons kenmerk, dat ons klakouse kan wees, wat altyd net oor die negatiewe dinge van die lewe iets te sê. Ons behoort aan die Here. Ons het nuwe lewe by hom gekry, het ons vrygespreek. Hy gee ons lewe in oorvloed, hy gee ons sy vrede, sy blydskap. En die regering en die wêreldoorloë en al daai goed kan dit nie by jou wegvat nie. Ons leef in 'n wêreld wat die selfmoordsyfer begin lelik klim. Wat die kinders al hoe swaarder begin kry. So baie van ons jong mense het hoop begin verloor, omdat die ouers altyd oor die negatiewe dinge in die huis praat. Ons het woorde van hoop nodig in die huisgesinne van hierdie land. Dan die 8ste ene, ons is bedienaars van God se genade. Petrus praat nie net van die dominees hier nie. Een van die mooiste dinge wat ek onlangs gelees het, was in een van Alan Hirse boeken wat gesê het, conversion is commission. As jy tot bekering gekom het, as jy in Jesus glo, dan het jy die opdrag gekry, die mandaat,
om een getuie te wees dat Jesus die Here is. Dis nie net my en Daniël as die dominees van die gemeente se werk nie. Elke van ons is een getuie. Elke van ons is een levende advertentiebord. Daniël het so mooi in die week van gebed donderdag verduidelik. Die ouens wat so geklaat oor daai bord oor die moslems daar in Boksburg. En dan sê maar die uitdaging is, hoe sou het lyk as 10 of 20 miljoen Christene levende advertentieborde is vir Jesus? Daar waar jy is by jou werkplek, daar waar jy is tussen jou gesin, op die sportvelde van die dorp, daar waar jy petrol ingooi, daar waar jy jou kredeniersware koop, as jy daar Jesus uitleef, jy het 'n bediening, want jy is kind van die Here. Hy het vir jou genadegawes gegee. Hy het vir jou die krag van die Gees gegee. En daarom, jy kort net die regte geleentheid om het raak te sien, om 'n verskil te maak. So, bedienaars van Godse genade is ek en jy, oral waar ons gaan, om Jesus met allemaal te deel. Dan die 9e, ons is geroep om mekaar te dien. En dis die groot fokuspunt van die omgegroepboekie hierdie kwartaal. Die verantwoordelikheid wat die Bybel op so baie plekke sê, wat ons as gelowiges teenoor mekaar het. Elke van ons het gawes gekry by die Here om weg te gee, om te deel met die res van die liggaam. Die liggaam van Christus is 'n beeld wat 4 keer voorkom in die Bybel. Dis 1 Petrus 4 wat ons nou gelees het, dis 1 Korintiërs 12, Efesiërs 12 en Efesiërs 4 en Romeine 12. Jy gaan nou sukkel om Efesiërs 12 in jou Bybel te kry. Efesiërs 4, Romeine 12. Al vier hy gedeelte sê, elke gelowige het genadegawes ontvang. Elke van hulle leef dit uit tot eer van die Here, deur die ander te dien. Jou genadegawes is nooit gegee om vir jou net te sê, hoorie, maar kyk, ek is nou hierdie wonderlike kind van die Here, ek kan in tale praat, ek kan profeteer en al die wonderlike dinge doen. As jy nie jou naaste dien daarmee nie, beteken dit nie veel nie. Ons is liggaam van Christus, elke van ons pas ergens in die liggaam in. En ek dink jy het nogal beleef, as jy van ons ouens het al vingers afgesaag, met houtwerk en so, as jy een lidmaat soos een pinkie verloor, dan kom jy achter hoe baie werk hy, hoe nodig het jy om. As een hammer op jou toon geval het, dan kom jy achter hoeveel keer het hy toon, hoeveel keer stamp hy nogal tegen goed wat jy normaalweg nie achterkom nie. As die lichaam seer het op een plek, as hy iets ontbreek daar, dan is het een gebrekkelijke lichaam. En daarom, ons moet mekaar dien. Daar was al 'n keer of twee in my lewe wat die woord kerk ook maar 'n seer woord was. Waar seer, oordeel, liefdeloos deel was van dit wat hy al beleef het. En dis glad nie wat die Here bedoel het nie, dat sy liggaam 'n liefdevolle geloofsgemeenskap sal wees waar mense mekaar dien. En dan die volgende klink of het net vir die dominees is, maar dit is vir elke van ons. Ons woorde maak saak. As ons die woord van die Here verkondig, dan moet ons woorde lewe skep. Petrus sê, wanneer die woord verkondig word, moet Jesus aan die orde kom. En dit is nie net om te preek hiervoor nie. Die manier wat jy praat in die gemeenskap, bou of breek af. Woorde het krag. En wanneer ons woorde gebruik wat opbouwend is, dan maak ons ander mense se lewens beter. En wanneer ons besig is met afbrekende woorde, is ons nie juist besig om 'n sukses te maak, om God se koninkryk te bou nie. Jou lewe is die boek wat baie mense lees, omdat hulle nie 'n Bybel lees nie. Wat se woorde sien hulle in jou lewe raak? Kom God deur jou aan die woord. Hoor hulle net woorde van veroordeling of woorde van uitnodiging van liefde? Die 11de een, dien met die krag wat God verleen. Jy word nooit geroep om iets te doen vir die Here wat hy nie eers vir jou gegee het en toegerus het nie.
Ons het ook in my preek 2 weke terug gesien, 2 Petrus 1, waar hy gesê het, deur sy goddelike mag het hy ons alles gegee, wat ons nodig het om van te lewe en om hom te dien. Hy gee wat hy vra. En dan die ou kerkvader sê, dan mag hy vra wat hy wil. Die Here gee sy krag, die krag wat Jesus uit dood opgewek het, werk in jou en my. Daarom werk met die Here sy krag. Gaan waag dit om hom te dien met jou gawes. Gaan waag dit om te getuig wanneer die situasie opduik. Gaan waag dit om jou hande vuil te maak om iemand te help. Gaan waag dit om lief te hê. Gaan waag dit om iemand anders se dag beter te maak, om iemand anders se hart bly te maak. Wil jy seën in jou lewe ervaar? Wees 'n kanaal van seën, dan gaan jy oor genoeg hê. En dan die laaste een, om die Here in alles te verheerlik. Skus, hy 11de het dit nou uitgeval daar so Jaco. Kan hom maar net vinnig vir hulle wys en dan na 12 toe gaan. Goed, daai ene sê net, liefde breek je hardste teerpad, gaan dien met Godse krag. En dan die 12de een, om die Here in alles te verheerlik. Kan ons het al sê, verheerlik ons die Here regtig in alles wat ons doen, is alles wat ons mee bezig is, tot eer van die Here. Het ons lief, met ons hele hart. Dien ons, soos wat ons kan. Kom ons kom in pas met dit wat die Here vir sy kerk ook in die jaar beplan het, deur werklik vir mekaar om te gee, mekaar te help, mekaar te dien. Die tye waarin ons leef is gevaarlik, maar ons is daar om mekaar te help, om saam oorwinnend in die tye te lewe. So ek sluit af, 'n kerk wat net mooi woorde gebruik, is dood. Hy is nutteloos. Die wêreld kan sonder so 'n kerk klaarkom. 'N kerk vol van die liefde van Jesus. 'N plek waar mense aanvaarding en geloof en diens ervaar. Daar is 'n getuienis dat Jesus die Here is. Kom ons gaan wees so 'n kerk. Ons het soveel om oor dankbaar te wees. Mag ons kinders die boodskap van hoop by ons kry. Mag ons kleinkinders hoor dat die Here in beheer is. Dat die wêreld okay gaan wees. Dat ons het gaan maak, omdat die Here met ons op pad stap. Ons skuld dit vir die Here, ons skuld dit vir mekaar, om lief te hê, om te dien tot sy eer. Amen. Hemelse Vader, die tyd loop uit. Hierdie ou wêreld waarin ons is, is in so donker tyd. Maar dis juis nou wanneer die lig van Jesus op sy helderste skyn. Help ons om die tyd wat U vir elkeen van ons gegee het uit te koop. Help ons om voluit te leef. Om werklik U te vertrou om 'n verskil te maak in ander se lewe deur ons. Dit vra hartsverandering, dit vra 'n stuk selfbeheersing. En so bid ek, Here, dat het nie vanoggend net weer 2 paar mooi woorde is wat ons hoor nie. Maar dat U deur die Gees die woord in beweging in ons hart te bring. En ons bring by daardie plek waar ons waarlik dien met die liefde van Jesus. Uit God se liefde dien ons. Amen.